voor 6 maanden bij Pearl FM. En hij is ook alom bekend, oral. Hij is altijd daar. Zo. Is een van de hele zee, Linden is al is oral te zien. Maar waar ik kom is heel reeds daar. Samen ons in het atelier om te praten over die outreach vandaan, die uitreiking van de Bay Christian Family Church bij die Pearl Ooster Songcentrum is Edgar Petersen. Edgar, morgen, hoe gaan het? Dank je dat jij kon kijken en zelfs oor wat vandaan gaan aangaan. Linden, goeiemorgen. Ik kijk nu eerst of ik regelijk op camera ga. Ja, ik heb mijn haren nou laat botox en relax en sien straight gebruik. So, ons is aan die gang. Goeiemorgen, luisteraars. Linden, baie dankie vir die voorreg wat ek het om vanoggend saam met jou te kon kuier. Lekker om weer in die atelier te wees en net te kom praat oor die Bay Christian Family Church outreach in Chicago. Ek wil dalk net, as jy my 30 sekondes gee, net bietjie konteks gee oor wie die Bay Christian Family Church. Nee, ek sal graag wil weet. Ja, the Bay Christian Family Church is die kerk van Pastor Allan Bagg, wat baie van ons wat DSTV kyk, soos oggend 6:30 al die program gesien het, die program Wisdom for Life. En sy visie was die Heer om geroep het, om nie net kerk nommer 14 in Somerset West te wees, toe daar alreeds 13 kerke was hy. Maar as ek in Engels mag sê, to equip the saints for the work of the ministry, volgens Ephesians 4, En hoekom dan nou, hoekom sal ons in die Parel dan nou een pastoor aanhang wat in Somerset West is, as ons dan nou, ons vallei is vol goeie kerke, woordgebaseerde kerke en ons herken dit, maar elke van ons geroep tot een spesifieke rol in die bediening en diegene van ons wat daar is mense wat honger is vir die woord en regtig meer wil leer rondom die woord, om die woord te verstaan, en wanneer jy iets verstaan, Linden, soos wanneer jy die knopjes druk, daar gaan het vir iemand soos het in mekaar spel, maar wanneer jy die rechte knopjes druk, dan kry mense die rechte kwaliteit aan die ander kant, en dit is wat ons wil doen, wanneer ons met iemand praat oor die woord, wil ons praat in die posities van ek verstaan die Jesus, wat ek doen, en ons wil die liefde deel, want ons verstaan het nou so, dat ons het nie meer vir ons self kan hou nie, ons wil so, uitgaan. Het gaan nou nie weer net oor skrif lees nie, maar om die verstaan wat hy het rondom hy skrif, en ook te verstaan wat hy skrif beteken. Precies, en ons wil mense, as jy in ons gemeenskappe ingaan, en Chicago is maar net een daarvan, dan sien jy ons mense kry swaar, ons mense gaan gebuk onder dwelmverslaving, onder armoede, onder drankverslaving, geweld onder mekaar, bende geweld, ja. En dit is alles goed dat die duivel gebruik om ons mense vast te hou, en hy wil vir ons sê, dit is die norm, maar dit is die norm nie, die norm is, Jesus sê, ek kom om lewe te gee, en lewe in oorvloed, ja, en dit is hoekom ons pastor Dylan Botus, ons plaaslike pastoor, krachtige man van die Here, wat voordat hy ons campuspastoor gehad het, een voltydse bediening gehad het, waar hy letterlijk een jaar voor die tyd uitgeboek was vir recht oor die land uitbreek, en ons het die voorreg om nou vir hom hier te hee, en ons het hom vastgemaak vir die Parel om verandering te bring, en ons sien uit na die woord wat pastor Dylan Botus vandaan gaan bring vir Chicago, maar nie net vir Chicago nie, dit is een woord vir die Parel, dit is een woord vir die Boland, ons is tans bezig om die hele Bolandstreek te infiltreer met een baie goeie verteenwoordiging in Wellington ook, so die Wellingtoners, dankie dat jylle kan bring, so wat ons wil sê in Chicago, ons wil nou een verskil maak, dit gaan nie oor kerkie, dit gaan nie oor kerkgetalle groei nie, dit gaan oor siele, want die Here is lief vir elkeen van ons, so kom het ons selfsugtig wees, Linden, en die liefde vir ons self, wat die inzicht, die wysheid, die kracht tot verandering wat die Here vir ons gegee het, en ons wil het dan vir ons self, ons wil het deel. Nou die vraag is, hoe kom dan Chicago? Ek meen, daar is ander plekke, daar is ander areas wat ook geteken kan word, hoe kom ek julle besluit om Chicago te teken? Ons het specifiek besluit op Chicago, omdat ons geloof die behoefte is die grootste daar. As ek denk aan een van die politieke leiders strategie wat gesê het, geef my die armste dorp in die land, en ek wys vir jou, ek maak het soos Dubai. En ek denk, dit is ook die strategie wat ons wil gebruik om te sê, as ons hier een dent kan maak, as ons hier in Chicago, waar die duivel dink en regeer, kan sê, ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, ons is nie teen die gangsterisme en teen die goed nie, ons is teen die powers en die principalities en the rulers of the air, sê die woord, ons wil die geestelike geveg wen, en wanneer ons die geestelike geveg wen in Chicago, dan is ons ook bezig om verandering te bring, ons gee weer hoop, so dat mense ook kan besef,
daar is weer hoop. Ons kan weer opstaan, ons kan weer gaan werken, ons kan weer ons huise terugbring en sê, ek en my huis, ons sal die Here dien en dis al. Alright, so gesels Edgar Petersen nou vanavond, hoe laat gaan dit begin? Ons gaan 7 uur begin by die toesingcentrum. Ek wil jy eens noem, moet nie vir jou laat afskrik die feit dat daar fase 3 load shedding is nie. Ons sal sorg dat daar beligting is en by die tyd, wanneer ons klaar is, sal die kragte krag weer aan die gang wees. So daar is load shedding tussen 6 en 8 vanaand. So wanneer jy kom, is het licht buiten. Wanneer jy daar binnen is, is het licht binnen. En wanneer jy weer uitkom, dan is die straat ligte weer aan. Ons gaan ook poog om so te kyk na mense wat dalk nie vervoer het nie. Ons, jy kan saam met ons kom praat, vooral na die tyd vir die huis toe gaan gedeelte. Ons wil jy enige moet voel, hulle gaan bly, omdat hulle dalk dink, daar is een vervoer kwestie nie. Ja. Want het gaan nie oor jou siel. So kom ons, sorg dat jy daar kom, ons sal sorg dat jy veilig by die huis kom. Right, dis the Bay Christian Family Church uitreik daar in Chicago by die Pearl Oost Toesangcentrum en jy kan 7 uur, dit begin 7 uur, so jy kan so 5:30 jou self daar kry, soos het gesê, daar gaan weerkrag wees, maar wanneer jy daar kom, gaan het lig wees, binnenkant is daar lig en dan is jy huis toe gaan, dan is het nog steeds lig. En dan gaan die licht in jou skyn. Prys, en jy gaan ook, en ek geloof, as jy ontmoeting met Jesus het, gaan jou licht skyn, en jou licht gaan uitskyn, en die mense van Chicago gaan na jou toe kom, en vraag, wat is anders aan jou, want ons sien, een verandering in jou leven. Ek, jy is baie betrokke by die school,